My naam is Susan O'Reilly en ek het die reuse voorreg om die koshuisouer van Huis Daglelie te wees. Huis Daglelie se koshuiskultuur sal ek beskryf as 'n kultuur van waardigheid, barmhartigheid en toewyding. Ons kultuur is in alles wat ons doen, van hoe ons presteer tot hoe ons mekaar hanteer op 'n daaglikse basis. Wat my laat tuis voel by Huis Daglelie is net die susterskap wat ons kon bou. Ons het so vinnig soos 'n familie geraak en daar is ons nie 'n inblywende koshuis nie, die susterskap is nog steeds definitief daar. Waarom 'n daghuis? Want ons weet dat studente wat nie deel vorm van 'n tradisionele koshuis nie, ook 'n behoefte het aan gemeenskap en aan saam wees. En daarom is dit vir ons belangrik om daardie tuiste vir sulke studente te skep. Enigiemand is hierso welkom. Maak nie saak van waar af jy kom nie. En ek sal definitief sê dit is uniek, want mens kry dit nie by alle daghuise nie. Dit is presies wat ons huis beteken, wat 'n daglelie simboliseer. Hoe wonderlik om te dink dat jy elke oggend nuut kan opstaan met 'n nuwe geleentheid, met deursettingsvermoë en veerkragtigheid die dag kan aanpak, net soos 'n lelie wat elke dag van voor af blom. My koshuis is die plek waar ek tuis voel. Dit is waar ek my mense gevind het en waar ek myself ook kan vind en kan groei. Vir Huis Daglelie is dit belangrik om tradisies te skep binne in die groter akademia en om verbonde te bly aan die universiteitswese, nou terwyl hulle studente is, maar ook later wanneer hulle alumni is. Iets wat baie spesiaal is aan Huis Daglelie, wat die res nou bietjie in oriëntering al agtergekom het, is iets wat ons eerstejaars laat doen. So dit gaan so. Entoesiasme! Entoesiasme! Woep, woep, woep! My hoop is dat elke daglelie dame wat hier uitstap, werklik hulle self goed sou leer ken het, dat hulle weet ware leierskap is om ander te dien en ook dat hulle dan die lewe met genade en vol moed sal aanpak daar buite.